Goeiedag en baie welkom by vandag se les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is by les 13, Wag op die Here. Die geheeteks is in Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir nog 'n voorreg wat ons het om vandag wakker te word en 'n les te kan doen in U naam. Dankie dat U ons leer en ons vul met U Gees. Ek bid dat U teenwoordigheid met ons is met hierdie les. Bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Woensdag die 27ste Maart. Ons wag in God se sabbatsrus. Kom ons lees Psalm 92. 'n Psalm, 'n lied vir die sabbatdag. Dit is goed om die Here te loof en tot eer van U naam te psalmsing. O Allerhoogste, om in die môre U goedertierenheid te verkondig en U getrouheid in die nagte. By die 10-snarige instrument en by die harp, by snarespel, op die sitter. Want U het my bly gemaak, Here, deur U dade. Ek jubel oor die werke van U hande. Hoe groot is U werke, o Here, baie diep is U gedagtes. 'n Dom mens weet nie, en 'n dwaas verstaan dit nie. As die goddelose mens groei, soos die plante en al die werkers van ongeregtigheid bloei, is dit om hulle vir ewig te verdelg. Maar U is hoog verhewe tot in ewigheid, Here. Want kyk, U vyande, o Here, want kyk, U vyande sal vergaan. Al die werkers van ongeregtigheid sal verstrooi word. Maar U verhoog my horing soos van 'n buffel. Ek is met vars olie gesalf, en my oog sien met welgevalle neer op die wat my voorlê. My ore hoor van die wat teen my as kwaaddoeners opstaan. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here, sal hulle groei in die voorhoewe van onse God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees, om te verkondig dat die Here reg is, my rots, en in hom is geen onreg nie. In die begin vra die les, watter twee aspekte van die sabbat word in hierdie lied vir die sabbatmiddag na vore gebring? Die feit dat die Here geloof en geprys word vir sy wonderbaarlike handewerk, as ook die uitbeelding van die regverdiges wat sterk aan Eden herinner, wys duidelik op die skepping. Die skepping is die eerste aspek wat die sabbat vier. En dan die tweede tema waarom die sabbat draai, is die mens se verlossing van die bose. Hierdie psalm bring lof aan die Here vir sy grondlegging van die wêreld, as ook vir die feit dat hy dit in stand hou. En dit wys op die groot eindtydhoop van 'n goddelike bestel waarin ewige vrede en orde heers. Die mense geniet 'n sabbatsrus, omdat God die Allerhoogste is. Die feit dat hy die hoogste posisie in die ewigheid beklee, gee hom 'n absolute unieke voordeel bo sy vyande. En al is die Here die Allerhoogste, is hy gou om uit te reik na die aardbewoner wat uitroep om hulp. Die Here se skepping en veral die verlossing van daardie skepping, behoort ons tot liefde en aanbidding tot die Here aan te spoor. En ons prys nie die Here net as ons Skepper God nie, maar ook as ons Verlosser. Die vars olie wat in vers 11 genoem word, dui op die psalmdigter se hernieuwde verbintenis tot die dien van die Here, as een wat opnuut daartoe gesal word. Psalm 92 vers 11 gaan ek net weer lees, maar U verhoog my horing soos van 'n buffel, ek is met vars olie gesalf. As ons kyk na die Hebreëse vertaling, het die psalmdigter 'n ongewone woord gebruik, balal, ten einde sy salwing te beskryf. Dit dui nie op die tipiese inseën van die dienaars nie, maar op die meng van olyfolie met die offerbrood as deel van die offer. Met hierdie andersoortige gebruik van balal, sê die psalmdigter indirek dat hy homself as 'n lewende offer aan God wil bied en sodoende sy wese aan God wil wy. Romeine 12 vers 1 lees,
Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewendige, heilige en aan God welgevalle offer. Dit is julle redelike godsdiens. Die Sabbat is immers 'n kenteken van die volk se Godgegewe heiligmaking. Eksodus 31 vers 13 lees, Spreek jy met die kinders van Israel en sê, Julle moet sekerlik my sabbate onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle, in julle geslagte, sodat die mens kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Die palmbome en seders van Libanon versinnebeeld hoe die volk van God toeneem in beide geloof en die opregte waardering van God se wonderlike planne en liefde. Die Sabbat is 'n teken van die Here se ewige verbond met sy volk, soos ons lees in Esegiel 20 vers 20. En heilig my sabbate, en hulle sal 'n teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Here julle God is. Daarom is die sabbatsrus so belangrik vir God se volk, omdat dit hulle bemagtiging om met vertroue op die vervulling van al die Here se verbondsbeloftes te wag. 'N Vraag ter nagedagte. Lees weer Psalm 92. Watter groot hoop bied hierdie Psalm ons? Hoe kan ons, selfs te midde van hoe sake tans in die wêreld staan, vertroosting daaruit put? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorbeeld wat U stel vir ons in die Bybel. Dankie Here dat ons kan leer van die sabbatsrus. Ek vra Here dat U ons sal aanmoedig om hierdie sabbatsrus ernstig op te neem, net soos U volk dit ernstig opgeneem het. Dankie Here dat ons op U kan vertrou met alles wat ons doen. Gaan met ons vandag, sodat ons U kan loof en ontprys, en U op 'n U manier aanbid. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.